Daar's onmin in die Bolandse wingerde, maar terwyl onderhandelaars steeds nie kan ooreenkom oor plaaswerkers se minimumloon nie, het landelike kinders, nes hulle stadsmaatjies, van dese week die pad gevat skool toe. Wie kom hier aan? As Pobla. Pobla. Anna, Anna. Alles mooi. En vir Wino Boysen het sy skoolloopbaan hier begin, tussen Hermon en Wellington. Sy ma is 'n plaaswerker. Op watse ouderdom het jy begin werk? Ek het 13 jaar oud toe kom werk op die plaas. Men, wat sou jy wou leer om te word? Ek sou gegaan het vir 'n polisievrou of vir 'n priester of vir 'n inslaap so. Lekker. Daar is elke jaar is daar 'n verbetering wat die ouers betref. Ons het op 10% 'n paar jaar gelede gestaan. Ons staan dan nou op 30% van ouers wat betrokke raak. Die ouers is veral betrokke by die kleintjies. Maar sodra die kind graad 4 toe gaan, dan is dit amper asof die ouer voel, maar die kind is nou groot genoeg, ek gaan nou niks meer met die skool te doen hê nie, en die kind moet maar nou net deur die motions gaan nou. Ons vra altyd vir 'n droom groot vir jou kind. Droom groot drome vir jou kind.